Okay, so, baie mense weet hierdie, maar sy was in die army. Dis wat ek gehoor het. You were in the army. En hy was 'n kaptein. Nee, ek was nie 'n kaptein nie. Was jy nie 'n okay, wat is die storie? Was jy regtig in die army of was jy opgemaak het? Ek was man, baie mense was in die army. Ja, ek was maar in die army. Maar dis vir ons, dis vir ons. Dit was vir Ja. Dis vir ons mekaar van nou af ken. Ons was saam in die army. Jy was in die vloot. Ek heet dit as Wikus vir almal ken. Wikus, sy was nie in die army nie. Ek was in die vloot. The float doesn't count. Ek was in die army, ek was 'n G1 K1 wat beteken jy is fiks en jy is gesond, jy moet grens toe gaan wat ook al maar ek wou nie, ek wou sing. Okay. Het hulle vir ooit 'n gun gegee? Daar's 'n ding, ek het 'n gun gehad, 'n groot gun as Wikus daai tyd. Maar ek wou sing en die probleem is as 'n G1 K1 is, dan mag jy nie in die band sing nie. Okay. So ek het vir hulle gesê ek is beseer en ek het 'n knieoperasie nodig. Toe gaan ek vir 'n knieoperasie. Kyk, Darren, sy is op TV nou. En sy sê vir almal sy gelieg in die army. Maar dis hoe erg ek wou sing. Ek wou die mense gaan dood. Ja, maar sy kan gesê daar was skade aan jou brein, maar jou knie. Come on, Kurt, you could have done better than that one. Hierdie was 'n vinnige operasie. Okay. Maar was daar iets verkeerd met jou knie? Nee. So you did gelie. Ek het gelaai. Ek gaan vir die operasie toe, gaan ek vir audisie toe, ek in die vermaaklikheidsgroep, so ja. Ons het 'n bietjie research gedoen. Baie mense sal nie weet nie, maar sy skryf, sy songs wat hy skryf is geïnfluence deur die army. What? For instance, kom bietjie hier. Sien dit ja? Staan op. Voorwaart mas. En my favourite ene is Kapteins van die Seile en obviously vat my en maak my jou net. Ja, los hom. Ivan, nou dit. Jy soek vir 'n ding wat kon gebeur. Nee, dude, ons kan dit nie terugvat nie. Wat van die hemel op Tafelberg en onbeskryflik en standing on the edge. En wat van af gaan jy. Exactly, dis van push-ups. Ja, okay, miskien was dit. Verstaan jy wat ek bedoel? Ja. Okay, so ons het 'n lekker game vir jou. Wat ons wil hê jy moet speel. Ek weet jy likes sulke games hier, but dis die enigste show wat vir jou regtig uit jou comfort zone uit kry. Ek het gesê ek sal op jou show met Emo kom vir die eerste keer as ek as jy nou nie again what the jou show en Emo. En Vickers. As jy as jy nie met my morsie. Ons sal nie met jou morsie. Wat ek net een keer dan. Kom. Net een keer. Sal nie meer moet sê. Okay, gaan hier sit. Jy moet hier so sit. Sit by jou rug na my teen my. Mag jy omkyk. Let's do this. Ek sal niks op jou gooi nie, beloof. Okay, die game is hy gaan vir 'n interview by Emo vir 'n job, maar julle gaan die job kies A, B of C. Wat is die keuse? Ja. Ja. Okay. Wat is dit? Moenie sê nie. Hallo, hoe gaan meneer Darren? Baie goed, dankie. Hoe gaan? Okay, so as jy seker dit is wat jy wil doen. Ek is baie seker. Ek voel dit in my hele lyf. En ek meen baie mense sal sê dit is 'n tipe van 'n calling. Hoe het jy geweet dit is jou calling? Ek kan nie my vinger op dit sit nie, maar Jy mag eintlik nie. Ek het 'n voeltjie oor vlieg. En ek dink ek het die regte keuse gemaak. Is dit? Dink jy werk beter alleen of beter in 'n span? Ek dink ek werk beter in 'n span. Ek het 'n jong groep wat saam met my werk. Yeah.